My naam is Nicolette Oorson. Ek is al amper 10 jaar betrokke by Abba Sorg. Ek is 'n fasiliteerder, maar ek is ook een van die sentrumhoofde van een van die Abba Sorg sentrums. Ek is by Boskabouters, Abba Sorg Boskabouters, dis aan die kant van Mosselbaai, Hartenbos se kant. Ons lei studente op waar hulle leer van om met babatjies te werk van 0 tot 6 jaar oud, hoe 'n kind moet ontwikkel. Van die studente wat gekom het, het geen idee gehad hoe hulle die kursus gaan doen nie. Maar dit is so wonderlik om te sien hoe hulle gegroei het op die einde van die dag om deur die kursus wat ons vir hulle aangebied het. Daar is van hulle wat by kleuterskole uitgeplaas was, waar hulle later ook 'n aansoek gekry het, gevra wil hulle nie daar kom werk nie, en hulle moes leer van babatjies, hoe 'n babatjie ontwikkel tot en met wanneer 'n kind moet skool toe gaan. So dit is basies wat ons vir hulle leer as hulle die vroeë kindontwikkeling kursus doen. Ek sal sê vroeë kindontwikkeling is baie belangrik, veral as 'n kind moet skool toe gaan. As jy vroeë kindontwikkeling doen, dan begin jy die kind al van vroeg af in roetine te kry. Die kind leer roetine aan. As jy daar kom dat die kind by graad R kom, graad 1 kom, dan het die kind nou al 'n idee van hoe is dit om in die skool te wees. So vroeë ontwikkeling, kinderontwikkeling is eintlik die fondasie wat ons lê vir die kinders om grootskool toe te gaan op die einde van die jaar. En nie dat hulle oorweldig voel nie, maar dat hulle nou al weet, ek is in roetine, ek weet wat word van my verwag. Hulle kan mos nou nie lees en skryf nie, maar roetine leer hulle baie vinnig aan. En as hulle roetine ken, dan is dit vir hulle baie maklik om oor te gaan na die volgende graad of volgende stap toe. Wat ek as sentrumhoof sien, die verskil wat Abba Sorg sentrums of as 'n kind by 'n sentrum kom, 'n voorskoolse sentrum kom, is dat jy kry die kind skoolgereed. Ek kan soos 'n tipe van 'n suksesverhaal vertel wat nou van ons kant af, spesifiek van Abba Sorg Boskabouters af. Daar was 3 kindertjies wat by die kleuterskool was en al 3 het te gaan na graad 1. En van graad 1 af het hulle 3 mekaar gehou in die klas, eerste, tweede, derde, eerste, tweede, derde. So hulle het dit aangehou tot en met waar hulle hoërskool toe gegaan het. So dit is eintlik wat ons leer, en wat so wonderlik was, is dat een van hulle het die beker gekry in tweetaligheid. So waar die taal ook vir ons baie, baie belangrik is. So jy ontwikkel die kind op die einde van die dag. So as die kind om matriek kom, dan kan jy nog gaan kyk. Dis waarvan die kind kom. So daai 3 wat nog gegaan het, is nou matriek. 2 het nou uitgeval, maar die laaste een is nou die jaar sy matriekjaar. So dit is 'n mooi suksesverhaal op die einde van die dag om te sê, jy het van Abba Sorg sentrum, van die kleuterskool afgekom tot en met jy is nou matriek hierdie jaar.